Konnichiwa. Mijn naam is Ernst Grunen. En ik is elders. Hierdie keer in Japan. Hoekom Japan? Hoekom niet? Japan is een van de meest unieke bestemmings op aarde. Die stede is besig en onweldigend. Maar alles werk. Ek hou van stad en die land het fantastische pelgrimstochten. Binnenkort is die land ook gasheer van die Rugby Wereldbeker en die Olympische Spelen. Kampai. Kom reis saam met my deur hierdie wonderlijke plek van sake, sushi, samurai en binnenkort ook. Sayonara. Daar had jy dit nou gekyk en geluister en sit met die jaloerse E.S. Reisen wat baie graag in haar lewe wil Japan toe gaan. Ernst was nou klaar daar. So baie welkom, Ernst. Konnichiwa, joh, nee? Konnichiwa. Nagasaki. Weet nie. Ja, maar. Het jy gegroet. Ja. Is maar goed, is maar een goeie dag. Ja, maar, wat sê? Kawasaki, ja, maar, so soek jy honda. Dat is een sin, sê die hondjie soek. Hoorie, maar, ek het jou lang terug gesien. Ons gaan nou bykie moet gesels oor eers met voor nog die boeken en die televisie, net vinnig groot word jare, groot word in Uit en Haag, as ek reg is, het jy ooit geld geleen by Ton Vosloo? Nee, ons is wel in die selle hoërskool gewees, hoërskool Brandwag, en Ton was destijds een courant afleverer, as ek het nou, as ek die story reg onthou, en dit is eindelijk hoe sy belangstelling in die courantwese ontstaan het. En nou, waar het jou nou ontstaan? Want ek ken jou as die journalist nou van 20 jaar terug, jy weet, en dan het die lid net daar, en, maar jy het nou ongelooflike pad vir jouself uitgekerf, maar die liefde vir skryf, wat het dit getrigger, as mens in Engels kan sê, die boek wat jy gelees het, of die boeken, of iemand? Weet jy, ek het, my maat my, ek was maar bykie van een klein nerd gewees, al van kleins af, my maat my al baie vroeg leer lees, waarvoor ek natuurlijk baie dankbaar was, so ek het sommer al vroeg, ach, ek het maar ook maar begin met jou Trompie en die Saarkieboeken en so, maar dat al reeds op school een belangstelling in skryf ontstaan. Ek het so'n stalkie, in standaard 1 het, as ek een opstel oor vla geskryf het, en toe het ek een heel ander richting ingeslaan met my opstel, en toe was die juffrou baie ontstel, toe sy die opstel opgevormel voor die klas, en het op die grond neergegooi, en vir my gesê, moenie jou André P. Brink maniere in my klas kom uithaal nie, en ek was baie ontsteld, en het amper vir 3 jaar wil ek nie opstel skryf nie, maar toe het ek later besef dat, sy het eindelijk vir my baie groot compliment gegee. Dit is nie, ek wil net vir jy sê, Ernst, jy is nog steeds in het, maar jy is baie cool net. Nerd for life, ek is eindelijk 1 jaar te oud om een millennial te wees, want ek het nog gehoor, 38, ek is 39, so dit verklaar, kom ek nie kan Insta story doen, of ek sikkel met die story, ek is dood ernstig, ek het weer probeer gister, ek kry het nie gedoen nie, as mense weet wat sy Insta story nie, dit is saam met ons. Maar ek het eindelijk gaan studeer om een CA te word en ek het rechtsvak en so gedoen, maar toe die journalistiek hoog aan my gebyt al in my 2e jaar, toe begin vrysk het by die Burger Ooskaap en toet my pad so naar die journalistiek geluid. Ek het nie eens geweet nie. Ja, jy het ander goed gesoord. Ja, ek het gaan vakantiewerk doen by auditeursfirma, toe ek 20 jaar oud was. Dit is nogal vreemd, as ek nou terugdink daan. Ek is blij ek het nie auditeur geraak nie, ek denk baie boeken so. Ja, nee, ek denk jy so, nee, jy so, en het so baie mense armer gelos, verstaan jy, met die kennis wat jy met ons deel. Die, kom ons voor die televisie, ons gaan eindig met die televisie in die nieuwe reeks, en dan een bykie van die oude reeks, maar ek wil, jy het nou 3 boeken, een is een vertaal, maar ek wil so'n bykie oor die, jy weet, kom ons die lang stap, die 1000 kilos, daar baie reaksie gekry, van die program self ook, maar ook die boek, nee, en jou persoonlijke ondervinding, jy sê, hulle sê so myself, jou uitgever sê, jy was jou pokkelkie, en jy sikkel en slaap op nie, en jy was dit echt nog gezond raak. Was ook paar van die goed wat nog so is vandag, maar ek het, ja, ek het in 2015, dit is ook nou al 4 jaar gelede, het ek die Camino gaan stap in Spanje, die bekende pelgrimstog, en ek het baie lang en ver gestap, goeie 40 dae lang aan 1025 kilometer, en ek het nie gegaan met die idee om een boek te skryf nie, ek het eindelijk gegaan om een type midlife crisis te gaan verwerk, en toe kom ek terug, en toe besef ek maar, hier is elke story wat ek graag wil deel, en toe het ek elders geskryf, en dit het toe die boek goed begin verkoop, toe het gedink, maar wacht, hier so is dalk potentieel vir een televisiereeks om terug te gaan en die Camino story in een nieuwe ander medium te vertel, en so het elders die Camino toen nou ook ontstaan, wat toen nou die eerste elders reeks was. Maar ja, die Camino in 2015, ek sou nooit
toe kon gedink het, dat dit soveel wonderlike geleenthede en gevolge sou hê nie. Dis my vandag nog baie spesiaal om op Facebook of iewers 'n boodskap te kry van iemand wat nou op die Camino stap, want hulle het die reeks gekyk en besluit, nee, ons moet gaan. Dis jy al klaar in jou doel gesal. Ons gaan net praat oor die kosboek. Koshuis. Dit is stories van oorsee en dan oor die nuwe reeks. Ek sê teleurstel op die klere, maar ons kan later daaroor praat. Alhoewel ek met Dennis kan spot, ons ken mekaar lank. Ons gesels met Ernst Grinling, skrywer TV-aanbieder. Jy sal hem ook ken van die nare waarheid, die ware naarheid. Ja, ek sikkel altyd met daai ene. Hoe het jy gevoel, mense wat nie van die program hou nie? Ach, weet jy, ek geniet nogal eindelijk om die kommentaar te lees. Die gouwe wil is om nie weg daarmee om te gaan nie, maar net so bietjie oog te gooi. Verlede jaar was een klomp mense baie vies vir my oor insetsel wat ek gedoen het, en toe dus was ek op een stadium een wit Zuma genoem. Toe kry jy uitmel. Ja, gaan dit maar allemaal goed oor my kaalkop gesê, en die verder dat ek nie erg kan uitspreek nie, weet, dit is, ek is verras dat jy nog jy al SMS'e vir oogend ontvang het oor my uitspraak van een erg nie, dalk het jy, maar dit sal kom, het sal kom. Want ek het gekyk, hulle al so ver vir Gerry en Wille Botha uit, maar jy is toch veilig. Ek is toch veilig. Nou, mense doen baie vreemde goed. Ons het doen Wat is nou die, kom ons praat vinnig oor Koshuis, nog die ander boek, hy is ook redelik nuut. Interessante staaltjies, ek dink is 'n unieke concept. Doen hy goed, jy het tevrede? Sover ek weet, doen die boek goed. Ek moet natuurlijk altyd bieg wanneer ek die Koshuis begin gesels. Ek was nooit 'n dag in die Koshuis nie, nie op school nie, nie op universiteit nie, maar ek het nog altyd baie gehou van 'n Koshuis story, 'n goeie Koshuis story, of het nou iets is wat bietjie snaaks is, nostalgie, sentimenteel, of net pleinweg skrikwekkend of hartseer. En ek het toe besluit om 'n boek saam te stel, en ek het 40 verskillende skrywers op die ouende gekry wat vir my stories ingestuur het, en ja, dis een lekker leesboek wat ek dink baie vermaak, en of jy nou self in die Koshuis was of nie, maar hy het, daar is ook 'n paar stories met so bietjie van 'n kinkel. Daar is party mense wat in die boek vir ons geskryf het, wat een week of selfs net een dag in die Koshuis uitgehou het. So, ja, die stories word ook vertel. Dit klink vir my lekker. Nou gaan ons Japan toe, want jy het nou ewerskielik weer verskyn in ander klere draag. Jy kan vir Elsa met die volgende reeks 2, maar jy gaan nou nie week in Japan toe gaan, jy gaan na ander land toe. Maar soos jy sê ook, ons luisteraars kon nou nie, daar soos hulle sê, die promo sien nie, maar het lyk of jy die tyd van jou leven gehad het. Ek het 'n ongelooflike tyd daar gehad, ons was 'n klein span gewees van 4 mense, ek en PJ Kotze en sy vrou Roxanne Ferreira en Jean Kleinans, die ander kameraman, en ons 4 het vir 5 weke deur Japan getoer, en ons het ons reeks daar geskiet, en dit was werkelijk 'n ongelooflike ervaring. Ek was in Oktober en November verlede jaar daar, want ek wou dieselfde tyd in Japan gewees het as wanneer die rugby wereldbeker daar plaasvind, om ook net die idee te kry van net hoe die omstandighede is, hoe die seisoen is dan, is herfst natuurlijk, en maar dit is net regtig 'n oorweldigende land, in elke sin van die woord, of het nou die stede is wat so hypermodern is, en of dit dan nou ook die platteland is waar ek ook gaan stap het, want ek wou die staptema van die Camino reeks wou ek ook bietjie deurgevoer het na die Japan reeks toe. So dis 'n kombinasie van stap, opwinding oor die rugby, en net die fascinerende kultuur en al die aspekte van die Japanese samenleving en die wonderlike stede, en ook een plek soos Hiroshima bijvoorbeeld, ek was toe ook gewees. Ja, en jy het een van die berg, die Japanaru, Kilimanjaro, wat is die berg by hulle? Hulle equivalent, natuurlijk berg Fuji. Fuji. Dit is een van die meest iconische symbole van Japan, en ek was baie gelukkig eindelijk om, vooral met die weer, want ons sou die een dag gegaan het, en toe is daar tyfoonsterk winde op die berg, toe die gids gelukkig laat weet, nee, ons moet nie gaan nie, en ons het toe wel berg Fuji gaan klim, en kykers en luisteraars sal maar moet wacht vir daar episode om te sien of ek heel boe daar in die dun lig uitgekom het, op die sneeuwbedekte top van berg Fuji. En ek is nieuwsgierig, wat sy rugbyspelers hiermee gesels het? Ek is self nou nog so effens in skok oor hoe ons rugby afsprake uitgewerk het. Dit was baie soort van eindelijk al uit die jip uit gewees. Ek het bijvoorbeeld die dag wat ons Japan toe gevlieg het,
het ek 'n antwoord op 'n e-pos aan Dwayne Vermeulen gekry, wat laat weet dat hy is in Tokio en hy is net daai aand beskikbaar, maar ja, hy sal bietjie saam met ons kuier en ons het 'n wonderlike aand met Dwayne gehad in Tokio. Dit was heeltemal surrealisties. Ja, ek sal dink. Ek het hom na 'n katkafé toe gevat en dit is nou nie soos in ander Asiëse lande waar dit miskien in jou bord kan belaat nie. Dit is regtig 'n plek. Ja, ja, ja. Almal kan ontspan, almal by die huis kan ontspan. En dit was dit is 'n kafee waar onder die Japaneese so in klein huisies en woonstalle leef en eintlik baie stresvolle lewens het, want die mense werk verskriklik hard daar. Dan is daar hierdie kafees waar daar letterlik soos 30 of 40 katte is waar jy dan nou kan gaan sit en boek lees of 'n whisky drink, en dan ontspan, en dan kom streel jy die katte, hulle kom vlei hulle hier langs jou, of hulle is bietjie afstandig, soos katte soms ook kan wees, maar ja, ek en Dwayne Vermeulen in 'n katkafé gesit. So dit was wonderlik, dit gaan 'n lekker segment in die week wees, en ek het ook 'n rugbywedstryd gaan kyk tussen Toyota Blitz en Toyota Shuttles. Dit is al die spanne daar in Japan, word die maatskappye besit, en ek het daar met Suid-Afrikaners gesels, soos Gio Aplon, Jason Jenkins, en in 'n verrassende wending het ek toe na die wedstryd vir Jake White een klomp opgeloop, want hy is die afrigter van die Toyota Blitz, en ek het toe een baie lekker onderhoud met Jake ook gedoen, en daar was nog so'n paar rugby verrassings. Ek het die geleentheid gehad om een les in stelskop te kry by legendarische All Black loskakel. Ek hoef nie eens te sê wie hy is nie, maar ja, die groot All Black loskakel. Die groot ene, ja, die groot ene. Elsa, wat moet jy sê? Want hy net alkohol nie te koop aan persoene jonger as 18 jaar nie. Nou, en katte. Sekere katte. Wanneer begin dit wys, Arends? Die reeks begin dinsdag 2 Julie, yes. 9 uur die aand, op Kijknet, en die reeks is ook op Showmax beskikbaar. En dan, as jy nog bezig met die boek, gaan jy nog skryf? Waarom is jy bezig? Weet jy, ek is nou letterlik in die doodsnikke inbeseringstyd van 'n boek oor die Japan reis, en die boekse naam is Sushi en Shosholoza. Dit is een mooi titel. Lekker ene om verkeerd uit te spreek of verkeerd te spel, maar Sushi en Shosholoza, en die plan is dat die boek dan vroeg September op die rakke sal wees, net so voor die wereldbeker, en ja, ek hou nou maar duim vas dat die bokke, soos ons allemaal hoop ek, die bokke doen goed en wen die wereldbeker. Dalk help die boek so 'n bietjie op pad kerk. Nee, seker. Ek dink jy moet dit net gedoen het Susie, Sushi en Shosholoza, en dan bring jy is mos Susie wat hulle vergiftig het. Nee, Susie die oomblik mos so glo skynbaar vergiftig in 1990. Ja. Jy kan net so sit. Ek kan altyd die titel verander, Jorne. Ja, ons kan altyd die titel verander. Ernst, baie dankie. En fantasties, so lekker om te sien, dit gaan goed met jou loopbaan en jy is so gelukkig. Dankie, dit was heerlik om weer te wees, en soos die Japaneese sê, sayonara. Sayonara. Dis sign hier by my hara. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Yo! Woo!